Okay, hallo. Ons is die Venters. Ons is nou so 1 jaar en 1 paar maande getroud. Maar die eintlike rede hoekom ons vandag hier is ons wil sommer net 'n baie diep getuienis met julle deel wat die Here vir ons kom oopbreek het in ons huwelik. En die laaste ruk eintlik baie met ons kom werk het oor wat dit beteken. En so ons getuienis wat ons sommer net wil deel is 'n leuen wat die wêreld vir jou vertel en 'n leuen wat okay is in mense se oë is dat soos ons was verloof en ek dink of die leuen is mense voel al is jy verloof kan jy saam slaap want jy gaan mos trou. So dis nie sonde nie want jy gaan trou. Jy trou oor 2 maande. So dis nie sonde om saam te slaap nie. En die Here het dit vir ons kom oopbreek. Dit is sonde. En dit is 'n leuen wat die vyand in jou oor kom fluister om jou gewete te kom sis. En 'n ding waardeur ons gegaan het is ons het in daai gat in gespring om saam te slaap voor die huwelik en half ons te sis met die ding van dis okay, ons gaan in elk geval trou, so dis nie sonde nie. En verlang vir die trou saam geslaap, verlang eintlik soort van saam gebly en met die troue of ons het getrou en toe met die troue na die troue het ons net soos dit was net moeilik tussen ons en daar was net soos moeilike goedjies wat aangaan het as ek nou so kan sê in die slaapkamer en soos ons het altyd beklei oor intiem wees of nie beklei nie maar ons was altyd risie oor wrywing. Ja, oor intiem wees en soos wat is nou, waar trek jy die lyn of soos wat is okay en wat is nie okay nie. En ons het tot bekering gekom na ons troue en ons is gedoop en dankie tog ons is gedoop en ons het die Here leer ken. En hierdie goedjies het vir ons begin oopgaan van ons het hierdie idee gehad dat dit okay is om saam te slaap want dit was voor die huwelik en maar ons sou trou. En maar dit het so groot implikasie gehad op ons huwelik dat ons het nooit besef, nooit het jy gedink dat jou voor die huwelik slaap gaan 'n implikasie op die huwelik nie. En dit het so groot implikasie op my en Piers huwelik gehad dat dit daar op 'n stadium was wat ek en hy nie eintlik kans gesien het om aan te gaan met die huwelik nie. Wat ons net gevoel het, hierdie is nie die moeite werd nie, ons wil dit nou net stop. En na ons gedoop het en die Here vir ons hierdie goeders kom oopbreek, het ons altyd besef dat wat ons gedoen het, 'n groot invloed gehad het. Ek onthou ons het een middag van die kerk afgekom, het was na 'n kerkdiens en ons het in die kar gesit en ek het vir Peer gesê, Jesus my lief, ons het regtig aangejaag om voor die huwelik saam te slaap. En sy woorde aan my was, ek weet ons het, maar ons het nie besef wat ons doen nie. En ek dink, Dit is belangrik dat jy moet besef wat jy doen. Jy moet besef dat dit sonde is om saam te slaap vir huwelik. Jy moet besef dat die Here gemeenskap in die huwelik wil hê. Dat dit iets spesiaal is in die huwelik, dat dit iets is wat hom verteenwoordig, maar wat hom worship en wat hom ek weet nie hoe om te sê nie, wat hom net groot maak. Dis ietsie wat hom verheerlik. Dis die woord wat ek soek. So, sy woorde sal altyd by my stiek van, ons het nie geweet wat ons doen nie. En ja, ons het dalk nie geweet wat ons doen nie. Maar ons het voor die huwelik die Here geken. So, is dit dan nou rarig, ons het nie geweet wat ons doen nie. So, ek dink, net wat ek wil kom oopbreek vir julle is, dit is 'n sonde om vir die huwelik te slaap. Dit is nie wat die Here wil hê nie. En moenie daai leuen glo wat die duiwel in jou oor kom fluister van moenie worry nie, oor 2 maande trou jy met die man, so dis fyn. Maar daar is 'n geesteswêreld. Ons oorlog is nie in die fisiese wêreld nie, maar ons oorlog is in die geesteswêreld. En daar is crazy goed wat gebeur die oomblik wat jy saam iemand slaap. Daar is kontrakte wat geskryf word die oomblik wat jy saam iemand slaap in die geesteswêreld. En jy mag nie die implikasie van nou verstaan nie en jy mag nie die implikasie van nou ken nie. Maar die oomblik wat jy in die huwelik intree, is dit asof daai gat oopgegrawe word en al daai veilige goed kom uit. Al daai rou, sisa, gaga goedjies kom uit. En jy's in 'n huwelik en jy dink maar huwelik moet
wow wees, een huwelik moet so great wees, so waar kom hierdie gaga vandaan? En meanwhile, is dit die goeders wat jy in die gat gegooi het, 6 maanden voor jy verloof geraak het. So, moet nie daai leen glo wat die wereld kom vertel, dat dit is okay om voor die huwelik te slaap nie. En ek weet al soveel jong meisies wat hier vraag het van, maar is dit nou rarig een sonde? Ja, dit is rarig een sonde. Dit is, en jy moet bid, en jylle, ons het nou die waarheid vir jylle vertel. So jylle kan nie meer sê, jylle weet nie hierdie goed nie. Want het is die waarheid. So, ek denk is belangrijk om nie in oie gat te trap nie. Want het het implikaties wat jy nie verstaan nie. En goed is wat voor en toe gebeur, wat jy nie verstaan nie. Jy weet nie hoekom hierdie goed gebeur nie, maar het is iets wat in die geesteswereld gebeur het, wat nou in die fysische wereld gebeur. So, ja, ek weet nie, wat wil jy sê, hoor? Wel, jy het dit baie mooi beskryf. Ek het al baie hierdie vergelyking gehoor, wat vir my dit ook nogals goed opsom, dat wanneer, beskou jyself as 'n appel, en jy is hierdie prachtige appel, wat jouself bær nou vir jou man of jou vrou eendag, maar hier langs die pad, dan gebeur daar goeders, jy trap in 'n gat, soos wat my vrou gesê het, jy slaap dalk saam met hierdie een persoon, en dan word daar 'n hap uit die appel uitgevat, en dan loop jy rond met hierdie hap, en dan die volgende persoon wat jy denk, nee, hierdie is my trouman, of hierdie is my trouvrou, ek gee my hart vir hulle, dan vat hulle ook 'n hap uit jou appel uit, daarna werk dit dalk nie uit nie, teen die einde van die dag, sit jy met 'n stronk, en jou trouman wat die Here vir jou uitgekies het, of jou trouvrou wat die Here vir jou uitgekies het, kry 'n stronk, en ons het dit, soos my vrou gesê het, eers na ons troue besef, hoeveel skade daar aangerig was deur ons aksies voor die troue. En ons moes die berading gedoen het, en ons moes soul ties gebreek het, om ontsla te raak van al daardie goeders, want daar is geen ander manier nie. En dit was 'n traumatiese ervaring gewees, om tot die besef te kom, dat alles wat jy gedoen het, het so groot impak op wat in jou huwelik gebeur. Ja, sonder dat jy besef. Dis weer eens, ja. Ja, so ek sal sê jy dit baie mooi saamgevat, en ek wil net byvoeg dat, indien jy reeds in die gat getrap het, is dit nie te laat nie. Stop onmiddellik. Bekeer jouself, vlug na die Here toe, en bely voor die Here. Werklik, bely voor die Here. Soos gaan, ek onthou, na ons besef het wat ons gedoen het, het ek en Peer, ons is half bietjie aan skok gelei van, ons het nou hierdie aan ons af gedoen, verstaan, ons het nou, en ons moes in aparte kamers ingaan, en ons moes hierdie goeie self gaan uitfigure het, want ek het skuldgevoelens gehad, en Peer het skuldgevoelens gehad, so ons moes dit saam handle, of ons moes dit eerst alleen gaan handle, en toe saam handle, en toe sê, Here, ons is so jammer, ons het hierdie gedoen, maar vergewe ons, en ons diene God wat ons vergewe. So as jy nie gat getrap het, dis fijn, gaan bely net vir die Here. Ja, jy moet nie weer dieselfde fout maak nie. Ja, daar is groot impak op die mense huwelik om voor die huwelik saam te slaap. En dis tyd dat daai leuen geontbloot word, en dis tyd dat mense werklik die waarheid besef. En werklik besef, nee. Soos daar is. Nee, dis tyd vir die waarheid om uit te kom, en dis tyd laat mense besef, wil jy nog iets sê? Nee, ek is reg. Is jy reg? Ja. Okay, dankie. God het 'n definitiewe plan en doel vir jou lewe. Moenie dat slegte omstandighede of jou verlede jou ontneem van hierdie doel nie. Kom asseblief 'n berading hier by Ligpunt Gemeente. Maak sommer vandag nog 'n afspraak. Hier is 'n hele span beraders wat jou baie graag wil bystaan.
Goeiemôre, ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus. Vanoggend kuier ons in Ligpunt se House of Bread rondom die woord van die Here. Die twee skrifgedeeltetjies van vanoggend kom uit 1 Matteus 3 en dan uit Lukas 3 uit. En dit is uit die geslagsregister van Jesus Christus en dit lyk sommer op die oog af sulke niks seggende skriffies as ons dit so sou lees. Matteus 1 vers 3. En Juda was die vader van Peres en Serach by Tamar. En Peres was die vader van Hesron en Hesron die vader van Ram. En so gaan het aan en aan en diezelfde skriffie is ook in Lukas 3 vers 33. Die seun van Abinadab, die seun van Ram, die seun van Hesron, die seun van Peres, die seun van Juda. En op die oog af klink dit sommer, sommer net name wat genoem word in die geslagsregister van Jesus Christus. Maar daar is baie meer as dit. Achter hierdie skriffies in die geslagsregister van Jesus Christus lê die story in Genesis 38. En as ons na Genesis 38 toe gaan, dan sien ons dit is 'n baie interessante skrif. Die hele gedeeltes voor Genesis 38 en na Genesis 38 gaan oor Josef, die gunsteling seun van Jakob. En hier in die middel van Josef se geskiedenis en hoe hy deur sy broers verkoop word en na Egipte toe geneem word, is val Genesis 38 sommer hier in die middel in met hierdie story van Juda, wat die vierde seun van Jakob was. So eintlik het die eersgeboorte reg nie eers op Jakob gerus nie. Hy was sommer net so een in die bondel gewees. Niks spesiaal nie. En as ons hierdie verhaal lees in Genesis 38, dan is dit so sterk teenstelling met wie en wat Josef was. Want hierdie verhaal in Genesis 38 is die story waar Juda sy laaste twee seuns, hy het net 5 seuns gehad, en sy laaste twee seuns, 'n tweeling, Peres en Serach, verwek hy by sy skoondogter. So is eintlik so slegte verhaal van lae morele waardes, in teenstelling met die hoofstuk wat net daarna volg van Josef, wat Potifar se vrou teestaan en wys hoe hoë morele waardes Josef het. En hierdie story van Juda en Tamar is eintlik 'n story wat as mens dit lees jou so diep aan die hart raak, want alles is eintlik verkeerd in hierdie story. Juda gaan na die Kanaaniete toe. En hy gaan half om 'n vrou by die Kanaaniete. Net 'n bietjie verder terug in Genesis 27, dan lees ons dat dit is wat Esau gedoen het, toe hy in opstand kom, toe hy rebelleer teen sy vader Isaac, en hy die eersgeboorte reg verloor aan Jakob. Dan gaan hy, en in teenstelling met die opdrag van sy ouers, gaan trou hy met Kanaanietiese vrouens. En hier is Juda. Hy is die vierde seun van Jakob. Dis asof hy nie regtig omgee nie. Dis asof Juda dink, hy is nie regtig belangrik nie. Dit maak nie regtig saak hoe hy sy lewe nie. En hy gaan kry vir hom 'n Kanaanietiese vrou. En sy eerste twee seuns by hierdie Kanaanietiese vrou sterf, sien ons in hierdie stukkie. Sy derde seun, wanneer sy derde seun verwek word, dan is daar 'n interessante insetsel. Vers 5 sê vir ons, hy was in Kesep gebore. En Kesep is die gebied in Judea, wat later in die stam van Juda sou wees, 'n plek in die stam van Juda, 470 jaar na hierdie story. Met ander woorde, wanneer Juda aanvanklik sien, hy maak sy eie planne, dan is dit asof hy besef, hy moet hier in die grondgebied kom, wat die Here vir hulle beplan het. En dan kom hy en hy neem vir sy eerste seun Er, 'n vrou Tamar. En Er sterf as gevolg van sy goddeloosheid. Miskien as ons so na hierdie stukkie kyk, dan dink ons, sjoe, die Here was baie hard met hulle gewees. Maar dit was baie belangrik dat die bloedlyn suiwer gehou word. Want in Genesis 3 vers 15 sien ons die moederbelofte aan Eva. En in daardie belofte sou die saad wat in die vrou was, die verlosser voortbring. So van daar af verder vir die Hebreërs was dit baie belangrik wie die eersgeborene van die seuns sou wees en dan die vrou wat by hom 'n kind sou gehad het. En uit dit uit het hierdie gebruik ontstaan, hulle het die swaars huwelik genoem, waarvan ons lees wat later in die tyd van Moses, 470 jaar na hierdie gebeure, 'n wet sou geword het in Deuteronomium 25, gaan ons daarvan gaan lees, dat indien 'n man tot sterwe sou kom, dan sou sy weduwee aan sy broer gegee word, sodat die nageslag
sou voortbestaan. Dit klink misschien voor ons een beetje vreemd, maar in die oud-testamentiese context was dit baie belangrijk voor die Hebreërs, want hulle het hierdie belofte gehad, dat die verlosser uit hulle nageslag sou kom. En hulle het nie geweet precies waar in die bloedlijn sou dit gebeur het nie. En uit hierdie context uit, kom Juda, en er sy eerste seun word, die woord van die Here sê in Genesis 38, die Here laat hom sterf, as gevolg van sy verskriklike goddeloosheid, en in lijn met die swaars huwelik gebruik, gee Juda vir Tamar, er sy bruid, of sy vrou dan nou, gee hy vir sy tweede seun Onan. Maar Onan bly ook nie in die beginsels van die Here nie. Hy wil nie hê dat daar 'n nageslag moet wees tussen hom en Tamar nie. Hy wil eintlik so 'n bietjie gehad het, die fokus moes net op homself wees, en ook hy sterf, want die Here duld nie hierdie ongehoorsaamheid nie. En dan het Juda 'n derde seun, Sela, en hy is so bang dat hierdie seun ook sal sterf, omdat hy sien wat besig is om hier te gebeur. En hy kom en hy probeer binnen die gebruik bly, maar hy is eintlik so 'n bietjie skynheilig, en hy stuur vir Tamar terug na haar ouer huis toe, met hierdie verskoning dat sy moet daar gaan bly, totdat sy seun Sela dan groot genoeg is om haar ook as 'n vrou te neem. Maar Tamar het deur hierdie plan van Juda gesien. En Juda se vrou sterf en hy gaan op na die skaapskeerders toe. En dis interessant dat die Bybel sê in hierdie stukkie, hulle het vir haar kom sê daar by haar pa se huis dat Juda daarheen gaan, weer eens in die gebied van die Kanaaniete. En dit was 'n gebruik onder die skeerders, as hulle klaar was, het hulle fees gevier, en dit het seker maar met 'n bietjie drank en losbandigheid gepaard gegaan, en sy maak 'n plan, en sy leef vir Juda langs die pad voor, sy doen haarself as 'n prostituut voor, en op hierdie manier verwek sy 'n kind by haar skoonpa. Maar omdat hy nie 'n manier het om haar te betaal nie, is sy baie slim, en sy vra 'n bewys, 'n pand, sê die Bybel, dat hy sou terugkom en hy sou kom betaal met 'n lam. Hierdie beeld van die lam is eintlik so pragtig, want dit dui vir ons vorentoe in die Bybel, dat die lam van God sou kom en dat hy sal sterf vir die sonde van mense. Hy sal redemptie bring, hy sal genesing en sal herstel bring. En dis interessant om te sien hoe Juda so min van sy seelring en van sy staf dink. 'N seelring was baie belangrik in daai kultuur. Dwars deur die Ou Testament sien ons, die seelring was 'n teken van die koning se gedelegeerde autoriteit, soos byvoorbeeld in die geskiedenis van Esther, waar die koning vir Haman sy seelring gegee het sodat hy daar volgens sy plan kon uitvoer om die Jode te verwoes. En vir Juda is hierdie seelring, dis sy identiteit, dis sy autoriteit. Dit is so min belangrik. Hy is bereid om dit weg te gee vir 'n prostituut, om te hou as 'n pand. Dieselfde met sy staf. Sy staf is ook, in die Bybelse geskiedenis, is sy staf ook die simbool van die hoogste autoriteit. En hy gee sy autoriteit sommer net weg, vir 'n aandse plesier. Hy heg baie min waarde daaraan. Juda het nie 'n idee gehad wat Matteus 1 en Lukas 3 oor hom sou skryf nie. Hy het nie 'n idee gehad dat die Here 'n groot plan met hom gehad het nie. Dat Jesus in sy aardse bestaan uit hierdie bloedlyn van Juda sou kom nie. Vir Juda was sy lewe sommer net gewoon en onbelangrik, want hy was die vierde van 12 seuns, en hy was ook nie die skitterende Josef, wat die ster van die familie was nie. Daarom heg hy nie waarde aan hierdie goddelike identiteit, wat die Here vir hom gegee het nie. Hy gee dit sommer weg vir 'n prostituut, en ons ken die geskiedenis verder, jy kan self Genesis 38 gaan lees. Wanneer sy dan bevind word, swanger Tamar, sê die woord van die Here, dan kom Juda en op 'n weer eens 'n hippokratiese wyse kom hy en hy sê sy moet verbrand word omdat sy hoerery gepleeg het. So die standaard wat hy op homself van toepassing maak, is anders as dit wat hy op sy skoondogter van toepassing maak. Hy kon maar vir 'n aand bietjie van die pad af gegaan het en by prostituut ingegaan het, maar sy word verbrand. Maar ook daarin het die Here 'n plan. Want in die Levitiese wette weet ons, die Leviete se dogters sou verbrand word as hulle
met hoererij bevind geword het. Waar die gewone vrouwens in die volk in Deuteronomium sien ons hulle sou net gestene geword het. Maar die Here het daarmee ook een plan gehad om die bloedlijn suiwer te hou, sodat daai suiwer bloedlijn by die Here Jesus sou uitkom, wanneer hy dan uit Maria gebore word. Haar bloedlijn is dan, vind ons dan in Lukas 3, wat ek nou hier gelees het. En hier kom Tamar, en sy kom en sy gee hierdie pand, gee sy sielring en sy staf, en dit red haar leven. Sy kom eindelijk en sy sê, Juda, ek gee jou identiteit vir jou terug. Ek het jou identiteit gevat, en jou identiteit is wat mij red, dat ek nie verbrand sal word vir hoererij nie. En dan sien ons hierdie wonderlike verhaal, hoe daar twee seentjies, 'n tweeling, uit haar gebore word. En hierdie tweeling is in die bloedlijn van Jesus, die eerste enetjie Peres, wat beteken in Hebreeus, die enetjie wat deurgebreek het. Serach was eindelijk voor, maar Peres druk voorbij en hy word eerste gebore. En daarna, wanneer Jakob sy seens moet sien, is dit Juda wat hierdie seen kry. Dat die stam van David, die stam waaruit die Heere Jesus gebore sou word, kom dan uit Juda uit. Teen die menselike berekeninge, kies die Heere, Jakob se vierde seun Juda. En hierdie gebeure, hoe krom en skeef dit ook al gebeur het, kom die Heere, en hy pas redemption toe, hy pas genesing en herstel op hierdie stikkende gebeure toe. En hy kies vir Juda om die bloedlijn van die Heere Jesus op die aarde uit Juda uit te laat kom. Min het Juda geweet wat sou voorlê, dat die verlosser van die hemel en die aarde uit sy stam gebore sal word. En dit is die boodskap van vandag. Baie keer kyk ons na ons lewens en ons dink, soos hierdie twee skriffies in Matteus en in Lukas, dit is so irrelevant, maar dit was so naby. Of Peres se moeder, Tamar, is verbrand. Sy sou doodgemaak gewees het met hierdie twee babietjies binne in haar, as sy nie hierdie pand gehad het nie. En dit is weer wat die Heere Jesus is. Die Heere Jesus is ons pand. Hy is ons pand van verlossing. En uit hierdie gebroke omstandighede van Juda, selfs uit Juda se onkunde, kom die Heere en hy laat die verlosser van Israel gebore word uit dit uit. En so wil ek vandag vir julle sê, niemand se omstandighede is so irrelevant of so gebroke, dat die Heere nie kan kom en uit dit uit iets goeds uithaal nie. Jy onderskat dalk jouself. In jou goddelike identiteit het die Heere dalk 'n plan om deur dit te werk, om vir mense verlossing te bring, om vir mense genesing en herstel te bring, want jy is dalk die een wat Jesus die pand van verlossing vir hulle gaan bedien. Moenie jouself onderskat nie. Moenie jou identiteit, jou goddelike identiteit, somme net weggee vir niks nie, want Efesiërs 1 vers 3 sê, voor die grondlegging van die aarde het Jesus gekies om ons te skape. En daardie goddelike identiteit is steeds binne in ons. Maak nie saak wat was ons omstandighede nie. Ek bid dat God hierdie boodskap vir jou sal oopmaak en dit diep in jou hart sal laat werk en sodat jy ook voort sal gaan en jou goddelike identiteit sal uitleef in die naam van Jesus. Amen.